Elke oomblik is kostbaar vir die wat verstaan wat die waarde van tyd is. Ons leef in een gejaagde wereld. Die beroemde 20ste eeuwse psychoanalist Carl Jung het gesê, haastigheid is niet van die duivel nie, dit is die duivel. Ons spandeer tot soveel as 35% van ons tyd by die werk. Dit oefen een geweldige invloed op ons levens uit. Verder is ons verbruikerswereld een dolle gejaag na meer. Tyd vlieg, sê die spreekwoord. Die meeste van ons voel alsof daar eenvoudig net nie genoeg ure in een dag tot ons beskikking is. Ironies genoeg is tyd iets wat in ons verbruikerswereld niet te koop is nie. Dit is niet net ons era wat in een strijd met tyd gewikkeld is nie. Die Here praat deur sy profeet Jesaja met die volk en sê vir hulle, as julle julle bekeer en tot rus kom, sal julle gered word. Julle krag lê in stil wees en vertroue hê. Maar dit wou julle nie. Julle het gesê, nee, ons sal op perde wegjaag, ons sal vinnige perde ry. Die vraag is nou, waar gaan dit alles eindig? Everyone nowadays is just go, go, go. But you know what? Sometimes you need to stop. Die Hebreeuwse woord vir stop is Shabbat. In Afrikaans praat ons van Sabbat. Dit lyk asof die meeste van ons 'n bietjie daarmee sukkel. Die Sabbatsgebod is die vierde gebod van die 10 gebooie. Moses het vanaf die Here die 10 gebooie ontvang op die berg Sinai. Ons vind die 10 gebooie opgeteken in Exodus 20 en Deuteronomium 5. In Exodus 20 val die klem op die skepping en in vers 11 vind ons iets aangeteken wat ons glad nie by Deuteronomium 5 vind nie. Daar staan, die Here het in 6 dae die hemel en alles daarin gemaak, die aarde en alles daarop, die see en alles daarin. Op die 7de dag het hy gerus, en daarom het die Here dit as gereelde rustdag geheilig. Die Sabbat gaan oor tyd, dit gaan oor ritme. Die Sabbat wil ons help om in ritme met Godse hartklop, Godse lewe, te dans. Die Sabbatsgebod is nie bedoel as 'n hartelose, koue wet nie. Ons moet dit eerder sien as 'n geestelike dissipline, 'n hulpmiddel wat ons kan help om die ritme van ons lewens in te rig volgens die ritme van God en God se skepping, sodat God en Christus in ons gevorm kan word. Deur op te hou werk, gee ons God kans om in ons en aan ons te werk. Deur die Sabbat te onderhou, hou ons saam met God tyd, dans ons saam met God. Mense wat die Sabbat bewaar, eer tyd as God se geskenk van heilige rus. Deur die Sabbatsdans weekliks te dans, word ons geleer om van tyd nie net nog 'n verbruiksartikel te maak nie. Iets wat ons kan gebruik nie, iets wat ons somme gelyk stel aan geld, wanneer ons sê, tyd is geld nie. Die Sabbat verdedig ons teen die gejaagdheid van die wêreld waarin ons ons bevind. Gejaagdheid wat tyd ontheilig. Die Sabbat help ons weer om tyd as die kosbare geskenk van God te sien vir wat dit is. Wanneer ons die Here saam aanbid, het ons by die hart van die Sabbat uitgekom. Want gesamentlike aanbidding is die belangrikste manier waarop ons kan deelneem aan die ritmes van God se lewe, God se hart en God se werk. En so help die Sabbat ons om maandag te gaan werk, skool toe te gaan en te lewe op 'n manier wat voortvloei vanuit God se hartklop en God se werk. En so kan ons lewens vreugdevolle Sabbatsdanse word, wat ons dans volgens die ritme van God se hartklop.